Ulriska, dink ek wou ons dalk spite. Ek dink haar hart is by die Noordhuis. Is sy nog in die huis? Ek dink so, ja. So ek dink as sy aspris kon maak dat sy het huis langer agterraak, dan sal haar wens, ja, waar geword het. Ek weet nie of iemand anders dit wil try roei nie, maar ek sukkel te veel. So dit gaan drie vlotte wees dan. Ulriska gaan bietjie skouer aan die wiel moet begin sit. Ons bou basies vlotte met vyf mense. Hi, jy. So jy kan ruil met Elsa? Kan? Ruil met haar. Ek kan nie meer roei nie. Kan jy nie meer roei Elke nie? keer as ek naby die water kom, dan jitter ek. Kan jy nie? Nee. Ek gaan nie kan nie. Gaan jy nie kan nie. Ek moet eerlikwaar sê, ek moes my woorde sluk, want Elsa kry swaar op die roei. Andri is by die saak. Andri doen alles. En die vrou sê net vir my sê, nee, ek kan nie. So dan is jou doelwit nie dieselfde as ons nie. Raak jy ook seesiek? Nee, ek het twee keer verdrink. O, okay. So jy gaan nie weer roei nie. Nee. Ek ken nie vir Wilriska lank genoeg nie. Sy het in die vlak water geval en toe sê sy maar sy het al twee keer in haar lewe amper verdrink en sy gaan nie weer roei nie. So dit was nogals vir ons erg om te dink, jy weet, dit het gevoel sy doen al hoe minder en sy wil al hoe minder ons help om die brug gebou te kry.